Welkom terug bij die oordenking. Dis vir my lekker om hierdie saam met jou net te oordink en bietjie te stil te staan bij dit wat Jesus gesê het vir sy disciples, maar ook vandag nog van toepassing vir my en jou. En ons lees Johannes 16 vers 29 tot 31, is 'n bietjie langer stukkie, so bly by my. Nou praat die regheid op die man af, sonder allerhande beelde, sê sy volgelinge. Ons besef al hoe meer hoeveel jy weet. Ja nee, wat daar te weet is, weet jy. Jy hoef nie by ander mense te gaan antlop nie. Wat beter bewys is daar dat u regtig van God afkom. Ons is in alle geval seker daarvan. Jesus sê toe, is julle regtig so seker van julle saak? Nou wat hier gebeur is, Jesus het 'n klomp beeldspraak gebruik. Hy het vir hulle 'n klomp dinge gesê, eintlik vir hulle regheid gesê, maar hulle het dit gesien as beeldspraak en ander keer het hy weer beeldspraak gebruik. En nou sê hy vir hulle, luister, ek gaan naar die Vader toe gaan en ek gaan terugkom en ek het van die Vader afgekom en nou is ek hier en ek gaan weer terug en hulle sê uiteindelik, uiteindelik is dit nie beeldspraak nie, u verduidelik mooi vir ons. Ons verstaan heeltemal en ons glo dat u van die Vader afgekom het. Ons kan dit sien. Ek bedoel as hulle sê hier is genoeg bewyse en hulle is so seker van hulle saak en dan eindig Jesus hierdie teks af met is julle regtig so seker? En eintlik is dit my en jou vraag ook wat hy vir my en jou vra. Want sien op Sondag is ons seker. Direk na hierdie oordenking wanneer jy hom geluister het, is jy seker en jy weet Jesus is lief en jy weet God is lief en jy weet het vir sy sondes gesterf, maar dan 5 minute later kry jy e-pos of 'n telefoon oproep of iemand stap in jou huis of jou kantoor in en die wêreld lyk anders en dan twyfel ons ewe skielik presies wat gebeur het. Jesus het geweet, hierdie manne gaan op 'n stadium kom wat hulle gaan weghardloop. Wat hulle nie so seker is van al hierdie dinge wat hulle nou glo nie, want sien die wêreld en die lewe gaan met hulle gebeur. Net soos wat die lewe met my en jou gebeur en eintlik wat Jesus vandag hier dink ek vir ons wil kom sê is ontspan. Ek weet jy's mens en ek weet jy gaan twyfel en wanneer jy twyfel, kom weer vinnig terug na my toe. Om nie jouself verniel en so lank in sak en as het, omdat jy vir daai oomblik getwyfel het. Nee, jy verstaan, ons is mens, en daar gaan tye kom wanneer jy na die lewe kyk en dink, is dit werklik wat dit is? En, maar solank ons nie in hom twyfel nie. Ons kan miskien in die lewe twyfel en in die mensdom, maar solank jy net nooit in Jesus twyfel nie. En daarom het hy hulle gevra, is jy so seker van jou saak? En daar gaan tye kom in my en jou lewe, waar hy selfe vraag vra. Is jy so seker? En dan moet jy die antwoord ken en weet, ja ek is. Ek is seker oor my verlossing, ek is seker oor my redding, ek seker dat God lief is vir my. Kom ons bid saam. Here, dankie dat u ook hierdie vraag kom vra vir ons vandag. Is jy seker van jou saak? En dis 'n vraag wat op soveel vlakke al gevra is en by skole en by plekke en is eintlik altyd met 'n half met vrees ingeboesem. Is jy seker as jy vandag doodgaan? Maar jy kom vandag en sien dit hy. Ek weet wie jy is en ek weet jy's mens en daar gaan tye wees wat jy twyfel, maar wanneer jy twyfel, besef jy twyfel en kom dan dadelik weer terug na my toe. Want hierdie lewe gaan gebeur, dinge gaan gebeur, maar moet nooit twyfel in wie ek is nie. Jy gaan miskien in die mensdom twyfel. Here, dankie dat u vandag net weer vir ons kom wys. U verstaan ons 100% en u is by ons, u is saam met ons en u is 'n lewendige God. Ons prys u daarvoor in Jesus naam. Amen. Sterkte vir jou dag en laat jy 'n antwoord kry sodat jy seker kan wees van jou liefde in Jesus en sy liefde vir jou. Mooi bly. Ons gesels môre verder.